Pasella. Die dorpie Velddrif lê so 145 km noord van Kaapstad tussen Laaiplek en Port Owen. Presies waar ons vandag se kuier met Oud-Springbok, rugbykommentator en koffieman Kobus Wiese afskop. Kobus en sy gesin bly al 3 jaar permanent aan die Weskus. Kobus deel vandag 4 van sy gunsteling eet- en drinkplekke hier op die Weskus en ek vermoed dat dit glad nie 'n toeval is dat hy my juis in Bokkomlaan wou ontmoet nie. Die laan is gewild onder toeriste, want dis hier waar jy Weskus biltong as het ware van die draad afpluk. Hallo julle. Hey, gaan dit? Kobus, is dit nou ons viskoorgereg? Dis een van die redes hoekom ek jou hier wou haar op die Weskus. Weskus sushi, bokkoms. Het jy al probeer al? Ek kan nie sê dat ek het nie. Amos, gee daar van die fillets, man. Hulle sê ons mes moet alles ten minste een keer probeer. Oeh, lekker. Maar ek sal nie omgee om dit weer te eet nie. Ek sien saam met jou. Hier nog die tanden geborsel het hier. Dan help dit. Kan seker, want die harders word goed gesout voordat hulle bokkoms word. Kobus vat Lynelle nou na St Helenabaai, net so klein enkie wes van Laaiplek. Hier by hulle kwekery en koffiewinkel is ligte etes, koffie, soetgoed en dalk die sien van 'n dolfyn of twee op die spyskaart. Hi. Hallo auntie. Ooh, dit lyk lekker. Dankie Judy. Dankie. Nou ja, het vis gehad vanoggend, proteïene. Jy moet natuurlik groente ook inneem. Wortelkoek. Nou, hoe kan ek nou met sulke logika stry? Beste aan die Weskus, sonder twyfel. Maar Kobus, hoe balanseer jy jou besige werkskedule met hierdie rustige lewe teen die kus? Ag, ek dink as jy jou brood na albei kante gebottel, jy moet jy opoffer. Ek gee nie om te ry en te reis nie. Ek het in Namibië groot geword, in die Weskus van Namibië en daar as ou gaan braai by Pelland, dis so 200 km so. Ek is maandag en dinsdag in Johannesburg by die hoofkantoor en natuurlik vir super rugby maandagaande en die res van die tyd hier onder in die Weskus en in die Weskaap. Maar ek hoor jy's bietjie van 'n wortelkoekkenner. Man, ek het groot word in 'n huis waar my ma was 'n baie goeie kok en 'n bakster, so ek en in die natuurlik in die koffiebedryf vandag, so ek weet hoe koek moet smaak. Kyk uit al fyn. Waar? Daar. Ai, sis, ek sien vir jou. Gemeen. Dit is baie lelik. Derde op vandag se lysie is die Shelley Point Hotel, Spa en Buiteklub, wat 'n klipgooi van Kobus se huis is. Volgens hom is die hotel se biefstuk eksie perfeksie, maar dis ook 'n lekker plek om rustig te raak en met vriende of familie tyd deur te bring. Wat is mooier as hierdie uitsig hier op Shelley Point? Ja nee, hierdie uitsig sal maak dat ek ook Weskus toe wil trek. Plan maak, ons moet 'n plan maak. Speel jy en jou familie baie golf? Ek werk vir 'n lewe, so ek speel nie golf nie. Die ouens gaan nog my baie kwaad is. Nee, is 'n pragtige golfbaan, maar weet jy, is lekker, die kinders kom swem hier so, ons ontspan op hierdie stoepie, veral in die somermaande, as die son hier by 8:15 ondergaan. Dankie John. Dankie. Is dit fantasties hier so. Daar's nie 'n mooier plek in die wêreld dink ek nie. Kobus, ek kan sien die Weskus het diep in jou hart ingekruip. Mal oor die Weskus. Maar groei die Weskus nou so 'n bietjie in jou ook, want ek sien jy's redelik op jou gemak hier so. So rustig soos die Weskus self. Maar ek gee jou nog nie dat gaan terug Kaap toe nie. Ek moet nog vir iets gaan maak by die huis, 'n lekker potjie. My mond water. Kobus het vanaf 1988 tot 1996 vir die Leeu slot gespeel en vanaf 1993 tot 96 vir die Springbokke. Hy was dus in die span wat die legendariese 1995 Wêreldbeker in Johannesburg gewen het. Nou ja, ons moet seker hierdie pot in die gang kry. Is hierdie nou net vir ons of kook jy vir 'n hele rugbyspan? Vir my, vir jou, vir die rugbyspan, maar die belangrikste ding van 'n pot, vir alle tamatiebrede of 'n curry of 'n oxtail, is dat jy die volgende dag is hy nog beter as vandag. So dis hoekom ek maak voorsiening vir die volgende dag vir die rugbyspan en vir jou. 'n Man wat vooraf beplan. Ek hou daarvan. Ek weet Paul het laas jou beesterd potjie gehad. Ja. En ek sien geweldig uit na hierdie tamatiebredie. Ja, maar, ek moet nie op Paul sê, ek gaan ekstra moeite doen met jou potjie. O, ek is voorreg, maar voor ons wegspring, ek wil vir jou ietsie gee. Ek weet jy woon al 'n rukkie in die huis, maar ek het gedink as 'n gas gaan ek vir jou so laat dak nat maak presentjie saambring. Ag, jy's 'n absolute ster. Ag, ek hoop jy hou daarvan. Baie dankie. Ag nee, daar's die potjie nou 'n disaster. Nou gaan hy eers lekker proe. Ek sal gebruik om my sweet af te vee.
as ek hard werk. Vreselik, dankie, maar wie wat, dis ideaal, baie slim vir jou. Jy is nou, jy gaan nog my lekker jou koop nie waar nie. Ah, sy. Breiten gaan vir jou looi. Ha, hy kan probeer. So gepraat van dit. So paar maanden terug gooi petrol in die dorp en so is hierdie ouwens stommers ondersteuners in die area. Die ou sê, my koos man, houd jy hier blij, ga jy hem seker vir die stommers kreeg? Dan sê ek vir hom nie nou of in 100 jaar. Hy los die petrol pijp in my kar, hy sê, maar gooi jou jou petrol ook in daar stap hy. Lelik so met my, alliance ondersteuner hier so. Vieslik. Mike is nou recht vir jou, hoe maak ons die pootjie? Wel, braai eie lekker, daar is lekker skaapvleis, een mengelmoes van skaapvleis, skaapnek, skaapribbekie en soos, maar enige skaapvleis kan jy gebruik natuurlijk. Daar is lekker opgekapte tamatie, daar is klein baba eikies as wortel en natuurlijk tamatiepuree, buiten sout, swartpeper, koriander, gemmer en kumin. En baie belangrik, muskadel of enige soeterige Kaapse wijn. Nie een koppie soos die Engelse ouwens van oorsee kook nie, maar die pommies kan nie kook nie, maar een bottel of twee tenminste. Die groot geheim is jy kook om vir 3 ure tot hy sag is, gooi die vleis vir die honde, drink die saus. Gelukkige honde en gelukkige mense. Geloof so, maar kom kry slank jy eie in. Maar kyk as een mens in die huis van een meester is, dan moet jy kom leer. So as jy jou eie springspan by mekaar kon sit, sal jy die ouwens met die ervaring gekies het of die nieuwe jongblare? Goeie en baie debatteerbare punt, vooral huidiglik oor die springbokspan, maar ek dink jy met die kombinasie altyd hê, ou soos naas on the other hand, Bota sê altyd, if you good enough, you young enough. So as jy goed genoeg is, is jy oud genoeg, of nou 35 is, 37, of 19 of 20, maak jy saak, jy talent spreek vanself, ou individuele spelers as hy kan bring en sy gekies word as hy reg is. Wel, die eie is nou al lekker, lekker bruin, so ek dink, nou sê dus hy skaapvleis hierby. Die strategie fokus deesdae meer op die individuele spelers se spel as die span. Hoe dink jy werk dit? Goeie afrigter laat elke individuele speler toe om sy natuurlike spel uit te lewe in 'n span, want natuurlik is dit 'n spansport. Maar ou moet nog steeds nie die vaardighede van 'n individuele speler in sy posisie moet jy wegvat nie, want dis die sogenaamde X-faktor wat hulle van praat. Een speler kan 'n wedstryd verander in 'n oomblik as hy sy natuurlike vaardighede kan uitlewe binne 'n spanverband. Kyk, volgende jaar is ons weer die wêreldbeker. En met Nieu-Seeland as die verdedigende kampioene, wat dink jy is Suid-Afrikaanse kans? Wel, ons het om Nieu-Seeland verloor en die ouens se harte bloei nog, dit is nog seer. Maar volgende jaar in Engeland, dis aan omstandighede, is die noordelike halfrond. So, ons sal hom wil terugwen, daar is geen twyfel nie. Is die ideale tyd nou vir al af, is om hulle spanne by mekaar te sit. Hierdie rugbykampioenskappe word nou vir ons om die draai voorleg, gaan 'n baie groot indikator wees vir Heineke Meyer waar ons lê. Ek dink ons het geweldige talent. Oef, maar hierdie potjie ruik al klaar lekker. Wel, hierdie ookie moet so bietjie breiner raak, maar intussen kan ons buite gaan staan en die prachtige uitsig te gaan bewonder. Wel, hulle het min of meer 3 ure tyd daarvoor, want dit is hoe lank die potjie gaan neem. Behalwe vir sy televisiewerk is Kobus ook 'n gewilde motiveringsspreker wat fokus op hoe belangrik spanwerk vir sukses is. Hierdie asemrowende sonsondergang is seker die hoofrede hoekom jy Weskus te getrek het te voel. Wel, jy het nou al die kos geproe, die plekke gesien, en natuurlijk die mense van die Weskus is baie speciaal, maar dit vervolmaak alles. Kom ons klink op die Weskus. Op die Weskus. En sommer ook op al die ander prachtige landskappe in ons land, sy wonderlike vriendelike mense, en hier in Kobus se teenwoordigheid met die rugby kampioene reeks op ons, ook op ons nasionale rugby span. Mag hulle speel dat die rook draai en wen natuurlijk.